Ek wil jou net sê dat het voet aan my soos kanker. Dat sy weg is, nou tref ek grond sonder anker. Diep in die see van, so is die silence. Alleen in my huis soek jou rondom my for guidance. Slapeloose nachte laat my eindig by jou pictures. Sy's irreplaceable, ek het getry met different kinders. So kom ons rewind terug en doen dit soos beginners. Weer by stewe druk is like toe ek en sy gemeet het. En slapeloose nachte word dan late night shit. Sal call sy midnight for me, sal ek Davis. My leven is ingredients en daarvan maak sy iets. Sabba whale, sabba papa, waarvan ons die saam eat. The pressure is om te lose, so ek stress as man a kaart ziet. Most in the rap oor om seker te maak dat sy weet en op dit. Vir my is dit a way for my stress release. Wat ek moet sê, dit is way bitter as ek in is. Moes binnen gelos het, soek jou die ma van my kinders. Ek sou die nice speak van my love language is Engels. I serve you my affection, you feedback like tennis. Thuis liefde.